Psalm 139 vers 7 en 8 sê: Waar sou ek heen gaan van u gees en waarheen vlug van u aangesig? Klim ek op na die hemel, is u daar, en maak ek die doderyk my bed? Kyk, u is daar. En vriend, is dit nie amazing hoe dit is dat wanneer mense in moeilike omstandighede val, dan begin hulle bid nie? Dis wanneer jy agterkom, jy is uit opsies uit en het nou 'n goddelike ingryping nodig. Dis presies wat Jona ervaar het toe die seemanne hom oorboord gegooi het. Jona wou nie doen wat God hom gevra het om te doen nie. Toe hardloop hy weg. Dis my en jou eerste en grootste fout. Gelukkig maak dit nie saak as ons weghardloop van God af nie, want hy jag ons altyd na. Hoe meer ek en jy van God af weghardloop, hoe meer gaan ek en jy in hom vashardloop. Jona het die een probleem op die ander een ondervind tot die manne hom oorboord gegooi het en hy rock bottom slaan. Hardloop jy weg van God af of van dit wat God van jou gevra het of verwag? Wat 'n probleem ondervind jy in jou lewe en ook in die van ander mense rondom jou se lewens as gevolg van die feit dat jy weghardloop van God af? Jy sien, ons kan nie van God af weghardloop nie, my vriend. Sy arms is te lank vir my en jou om sy houvas te ontglip. Here, ons wil vanoggend net kom bely vir al die kere wat ons kom weghardloop het van U af. Here, en ons weet ons kan nie, want waar ons ook al gaan, daar is U. Dankie Here dat ons net weer kan terugdraai na U toe en kan sê, Here, hier is ek. Doen nie altyd wat U wil hê ek moet doen nie, Here, maar vergewe my vanmôre. Dankie Vader vir U liefde en die genade wat vir ons onbeskryflik en onvoorwaardelik is. Ons eer U, ons loof U en ons prys U wonderlike naam. In Jesus se naam. Amen.